oefen daardie spiere. Die wat u naam bely, vertrou op u, want niemand wat u soek, laat u in die steek nie, Here. Spiere is die goed wat jou laat beweeg. Stap, spring, hardloop, dans, huppel, jy weet wat ek bedoel. Dit is ook hulle wat jou laat stil sit en jou help om regop te bly en jou kop hoog te hou. Party spiere is maklik om te sien, soos die in jou arms en in jou bene. Maar daar's baie ander spiere wat jy dalk nie eens besef jy gebruik nie. Soos die spiere in jou hart, jou longe, jou maag, jou oë en jou ore. Wie sou kon raai dat daar spiere in jou ore is? Sonder spiere sou jou liggaam eenvoudig nie kon leef nie. Party spiere, soos die in jou hart en in jou spysverteringsstelsel, werk die hele tyd en kry baie oefening op hul eie. Ander spiere, soos die in jou arms en jou bene, moet elke dag oefening kry. Al jou spiere het die energie nodig wat 'n mens kry deur die regte soort kos te eet en nie te veel gemors kos nie. Jou spiere het ook genesing nodig wat 'n mens kry deur te rus. Selfs daardie spiere wat nooit ophou werk nie. Hierdie drie dinge, oefening, kos en rus, hou die spiere van jou liggaam in 'n goeie toestand. Maar wat van jou geestelike spiere? Die spiere van jou geloof? Wat hou hulle sterk? Eintlik is dit dieselfde soort dinge. Oefening, kos en rus. Jy oefen jou geloof deur elke oggend as jy opstaan te kies om te vertrou dat God lief is vir jou en vir jou sal sorg. Maak nie saak wat gebeur nie. Jy voed jou geloof deur elke dag God se woord te lees en jy raak genees van hierdie wêreld se moeilike tye deur in jou stilte tyd met God te gesels en na hom te luister. So, staan op en kry oefening vir jou spiere en jou geloof. Kom ons bid saam. Here, help my om te sorg vir hierdie liggaam van my wat U geskep het. Help my om te onthou dat my geloof ook sorg nodig het. Amen. Verwonder jou, 'n feit vir die dag. Iemand wat gereeld sy liggaamlike spiere en sy geestelike spiere oefen, is Rocco Bosman van Rooyen. Die mens se liggaam kan geoefen word om ongelooflike dinge te doen, selfs dinge wat lyk asof dit onmoontlik is. Dis presies wat Rocco regkry. Hy is tans die huidige SA spiesgooi kampioen en WP rekordhouer met 'n persoonlike beste gooi van 87.62 meter in November 2020. Hy is ook die wêreld se nommer 5 spiesgooi atleet met 'n beste gooi van 85.97 meter in 2021, waarmee hy gekwalifiseer het vir vanjaar se Olimpiese Spele in Japan, Tokio. 'N Mens kan al liggaam oefen om ongelooflike dinge te doen. Maar as jy die menslike liggaam en God se krag saamvoeg, raak dinge werklik waar ongelooflik. Rocco, ons bid vir jou en wens vir jou al die beste toe vir al die kompetisies waarin jy nog gaan deelneem die jaar, as ook die groot dag in Tokio. Ons weet, God gaan jou beskerm en vir jou ekstra krag gee. Ons doen jou victory dance saam met jou as jy terugkom. Dans is mos ook goeie oefening.